Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Ja, hoe beskryf een mens iemand wat soveel facette aan hom het soos een ware diamant? Jy weet, mense praat van een rowwe diamant, maar hy deur die jare geslyp geraak, maar hy is soos een baie goeie edelsteen, dat hy nog so 'n paar kraakies in hom gehad, soos die ou mense wat so 'n paar kreukels kry, soos ek ook. En dit is my ding van hom, Jans is een mens gewees. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.